Suid-Afrikaners wat teen einde Junie op die Guangzhou lughawe geslaap het, kon uiteindelik die vlug haal wat hulle reeds 'n maand gelede huis toe moes bring. Ons opstandigheid sien, ja. Allemaal die hartstaande klank in die gegaan. So ja, dit was een amazing gevoel, amazing. En even, je weet, as jy afklim van die vliegtuig af en net, om die skoon lig te reik en te besef, hierdie is jou huis, hierdie is jou kultuur, dit is jou land. Die klein goedjies, toen ze die busie klim, jy kan die mis verstaan, jy kan nie met mense praat en hulle verstaan wat jy sê. Ja, dit is net amazing. COVID-19 protocol, diplomatieke bureaucratie en technische problemen het veroorsaak dat die vlug herhaaldelijk uitgestel is. Ek dink net in hierdie afgelope maand het ons klaar net in die 4 weke 7 teleurstellings gehad wat weer die mat geval het. Een voormalige vlieënier van SA Express, wat nou sy eie maatskappy in Canada bedryf, het via Air Zimbabwe die repatriasieproses gereël. Tarsus Meiburg het vir die groep sy hotelverblyf en ontbyt gesorg, totdat hulle China kon verlaat. Hulle het verder op donasies oorleef wat tussen hulle verdeel is. Jy weet, hoe kan ek met iemand praat oor die voel en voel sê, ek gaan kom, moenie waar nie, ek sal hierdie eisel doen, hoe kan ek dan omdraai, om dit net vir myself makliker te maak. Net vir myself makliker te maak, maar hulle te drop. Ek kan dit nie doen, as jy die fotootjies van die babiekie wat doen. Daar lees, trein het op een lichaam te voer, hoe kan jy dit doen? Jy weet, dit is net, dit is onmoontlik. There always has to be someone that can help. En ek was nou maar net toevallig op hierdie geleentheid, die someone. Die vliegtuig het 2 keer tussen China en Kuala Lumpur gevlieg om eers een groep in Guangzhou en toe nog een groep in Wuhan op te laai, waarna allemaal saam van Maleisië na Johannesburg geneem is. Die vliegtuig het uiteindelik in Harare geland waar so wat 50 Zimbabweërs afgeklim het. Een van die mense op die vlug was een nieuwe pa wat gehoop het om betyds vir sy eerste kind se geboorte te wees, maar dit met 2 weke misgeloop het. Ek wou so graag self-isolate het, soos hulle sê wat mense nou kan doen. Maar ek het net besef, ek gaan nie die wilskrag hê om by die huis of naby in die familie te kan self-isolate en nie die reëls te breek om hulle fisies te kan sien nie. So aan die einde het ek besluit, kom ons quarantine hier in die government facility en dan na hierdie 14 dae, ek sê jou, so vinnig as ek by die huis kom, ek gaan daai kleintjie en my vrou so styf vashou, hulle sal op 'n stadium my soebat om hulle net 'n bietjie spasie te gee. Maar jissie, nee, ons is opgewonde hoor. Maple Aviation reël tans nog 'n vlug, sodat die sowat 180 Suid-Afrikaners wat steeds in China is, die naweek ook huis toe kan kom. Nadine Tron, Enies, Kaapstad.